Jonathan! Het jy niks vir jouself te sê nie? O, hy trek ons maar bietjie links. Gaan pak jou goed. Wat dink jy doen jy hier, my broer? Wat? Jy is nie twee daai uit, hoor. Ken jou soort. Hoe moeilik kan dit wees? Sit hom neer, papa, sit hom neer.